Deze 3 stickers. Hoor je het al je ammo verloren? Want als je alles op diezelfde tijd kaartelijk voor je doodschiet, kom je er niet, kom je niet gebouwen. Ik lag. Want natuurlijk heeft verduidelijk, ik heb jou gezegd, als je alles op diezelfde tijd inzet, verloor je alles, want dan kan je ze maar ammo houden. Ik heb net een mag ingezet. Want als je al je mags inzet, verloor je al die ammo, want je kan natuurlijk dat ammo wat binnen die kamer zijn. Ik heb net een... Want je krijgt 22 bullets en dan die altijd nummers los. Ik heb een mag gekoopt, een ingezet. Je kan niet inzet tot je raak is. Ik heb 4 mags. Ik heb ook nog eens 4 gekoopt. Kijk, kom. Waar is je? Wat is de kant met ik aanklim? Ja, ik kan zeker weer vragen. Iets is anders. Dus als ik iets kan afgestijven. Ja, je draait je gun uit en dan krijg je een beetje straks. Ja, ik denk ik kan niet. Wacht even, Ik Jack. nog meer mij dat die familie bereikt voor die video's. En is ik nog meer kwaad voor mij? Jack, ik geen. Ja, dat Je hebt hem uitgetrekt. voel goed om je reis met te krijgen. Oké, also ik denk dat het guns. Ah, dat is ja. Die guns, die karren. Dat is dit was. Nee, alle karren is voor mij. Waar is die kant te gaan? Je verstaan niet, die karren is geglitcht voor mij. Shit, ik Waar weet is je? niet. Ik weet niet, ik heb nooit getrekt samen. Ja, want je deed die kar uit. Ik is eerst naby aan jou geweest nie. Ek is by die Je gun hebt store. uit die kar uit. Ek is op by die Je was uit mijn kar. ek is op by die gun store. Iemand is dus. Ja, ek het iemand uitgeskiet, dus skiet sy chom in my door. Je was bijna mijn kar nog de hele tijd. Oh, goed, je was bij passagiersstoel. Oké, Mr. Light. Ek gaan net loop. Gaan ons aan 'n game gaan speel, Jay? Oh, ik zie het nog wel met Ek kyk van so lank join. Wag vir. Ask your pharmacist about Europia. Hij is pas 4 mensen dood. Dis was Kali shootout. You pay less kids with great savings. Save 30% on Justine tissue oil products. Buy any 3 Johnson's facial skincare products, cheapest one free. And buy any 3 Slow Mad products, cheapest one free. Next, feel good, pay less. Earn out to 25% back in e-books when you use the FB or R&B virtual card entering this list of secrets. Next, feel good, pay less. It's never just a deal. It's Bro, saving sit down here for it. exceptional quality. Buy 6 liters of long life milk. Kom ek kort jy. Save 25 rand. Ek maak 'n video. Bulkage packs Nee, Ethan kry record sy screen. Ek maak 'n video. Hy sê save 39.98 and get 3 packs of pasta for only 50 rand. Hij zei dat iets nieuws te krijgen. Get these deals from 20 Is it bad? November to 7 December. Woolworths, the difference. Jy jou gedoen, hè? Ek het die verkeerde game gedoen. Bonjour. Gaan ons die game You speel know of you nie? don't always have to go all in. Every game needs a mix of in-game management. Oh, die maand op mensen misschien wat ik Reset. was. Breathe for a second. The best managers Gaan always ons speel, stick to hè? plan. Play within the lines, that's how the game works best. And hey, if
Things Hey, go Jack. off. Take a break or set limits. No Ach, harm en in nou taking kijk, a go moment on. on the sideline. And just remember to bet the responsible way. Nee, wees leuk. Both my pets are covered by Doctor. This gives me huge peace of mind because, as we know, vet bills can be costly. Go to doctor.co.za. Food Lovers Market gee jou meer hierdie seisoen met 4 blikkies Labelinda tomaties vir R50. Lady Smith Daai was 'n rubietjies. of spreading butter vir R64,99 elk. Enige 3 bottels All Gold tomatiesous, Mrs. Paul's chutney of Cross and Blackwell mayonnaise vir R100 en 'n houer Nescafé Gold Kids koffie vir R139,99. Food Lovers Market, maak dit 'n Food Lovers Kersfees. Discovery Bank is kind like other banks. Except Discovery Bank never keeps you waiting. Let's go rate on a home loan. Here is your personalized rate for 100% financing. It's there when you need it. Your minimum repayment is $370. What? And it's always there to help. Just tap here and you get your voucher. Actually, Jullie hebben het nog it's hard, nothing dus like we a gaan zeker bank. stonden It's spelen. Discovery Bank, the future of banking. Now. Zo was zo'n spel. Ja, sure. Wat? Ek wil wag nie. Waar toe sausage jou pap? Ek dink julle drie het 'n bietjie inleiding nodig. Jy hoef nie sê om jy so pap terug Italië toe nie. Nee, ek kan net by ons bly. Ons vriende, ons het oor die jare in kontak gebly. Aan die verhouding gaan. Ja. Ja, ek moet. En dit is reeds buite. Ek het jou seer gemaak. En jy vertrou my nie meer nie. En ek verstaan. Jy is kwaad vir my. Ek is self baie kwaad vir my. Ek straf myself elke dag. Oor ek nie Dit is al vergaan gegee om te gaan. Kan ek verkoop. kan jou vergifnis nie vra. Want ek kan nog nie myself vergewe nie. Vergeet net dit. Ek is Kom. baie jammer. Ja, kyk eens na die goed. Hierdie is lekker, AJ. Ek sal daar nie kunnen help. Ek het jy Ach, nie ek nou vergeet. die Game Pass. Nie die Game Pass nie, nie die MK47. Ek weet eintlik 6 game, maar ja. Want ek weet nie of ek terug kan geld drop nie. Wat het jy gaan skoon? Wel, ek gaan maar uit. Terwyl. En jy gaan nog money aan, dan voor. Nee, wat is dit op die receiver? Ik denk iets terug. Dan gaat het iets dus ja. Dat is een stukje wat. Okay. Ja, ek weet nie, dis is by die werk om weer te kry. Het is gehad, het is gehad. Dan is weer terug weer toe. Maar je gaat dat zwart shorts, dat zwart shorts. As jy nog Hold on. Ja, maar ek sê het omgery. Ja, ik is achter. Ja, Hij is dood, hij is dood, hij is dood. jy gaan dit is. Let op. Dis het nog net. Ek het waar het sy katana en alles gekry. Pas op, jy kan nie die mense, Allemaal dood maken. ja, as hulle nie soos jy geskiet het of iets het, kan jy hulle nie doodmaak nie. So by die ou in die blou kar, hy gaan vir ons kom. Affirmations, slottertje. Ek het jullie link gestuurd om dit te downloaden. Ja, skorte is ziet, of Ek skorte sou uit. beter geslaap het as jy met 4 Kom met eers hier. gaan sit. Krijg vir bykaart. Ik denk dat ik kan helpen. Zo iemand van die andere. Oké. Ek waardeer dit. Hoekom? Hulle het 'n band op. Oké, Ja, ek sien hulle het hom nou net hulle het hom ge-add binne die laaste tyd. ja, maar ik sta nog net voor een op, zo. So op agter jou. Maar wie weet jij ook voor een stel vanaf mijn ochtend of 10 jaar is wat komen. Maar guys, ek se nag uil. Okay, is dood. En ek het nog ander. Dan doe ik zo dit. Kom uit jy vanaf. Wait, dit is gewoon dat je me nog Vanaf de kant. Jullie lukt alles. Klik het op alles. Ja. Hoor je hier,
Kan ons eintlik iets wat ek met jou wil bespreek? Hoor jy, ons moet dab, hoe stoor aan hierdie kant. Kom vanaf. Waar sê, Agter jou, agter jou, agter jou. Wag tot môre. Ek stoot. Skiet op, maar ek kry sy lekker. Hoe de hel het hy my uit... Hy het my gewant hè. Wat ek op As jy... Ja, klein schat. Claim your rewards. Of al jaar na Ek het 'n draak hou. dag geskop sit. Ons voel terug op daar, ons voel terug op daar. Ek kom terug. Kom vanaf uit jy. Omdat jy gedink het. Ek word ek gaan nie, ek word ek gaan nie. Hy is op die roof, hy is op die roof, hy is op die roof. Repeat, hy is op die roof. Jy moet skryf die ander Here. Ek weet, ek weet waar hy is. Ja. Slyk om meer te dink as wat jy moes. Ander atleet is nie so desperaat om beter te wees. Hy is op die roof. Hy kruip weg. Die fout maak. Met almal se fout. Ek Maak. het pumpkin species en into for night. Hierdie ou gebruik 'n M-lock by the way. Jy moet 'n video maak. Hy is dood. Hy spoor laat. Die ander mense onder die bus gooi. Waar is hy? Dat hy beste vir jou is. En as jy iemand wil dan, sal swart van jou, by swart en swart. Ek het hom soos 9 keer nie. Kom vanaf. Hulle het al lank al die woord van gesien, maar nie paar nie. Nee, kom ons met. Ons gaan met 'n huisfyn. Kom net vanaf. By swart en swart. Ek gaan nie terug swart na my nie. Hardloop deur die gras wat hy ons nie sien nie. Jy. En dan die stem. Waar is die huise nou? Tiener. Bro, die game het geupdate. Dat volgende is 'n leierskap nie. Dis boelie. Ek het boelie. Maar ek is so afgewol. Kom vanaf. Jy weet haar. As ek. Soos jy maak. Dit is so. Dis hy sê. Dat ek hom reg. Nie jou van my te los. Maar. Maar. Hulle het die huise geremove. Onderdruk. Weer eens. Ek is wel so. Kyk of hierdie huis op is. Hulle het die hele map geupdate. Wie was supposed to se 6 huise hier te wees wat dit kan. Ons gaan kyk of ons by die police department kan stoor. Jy weet die deel van Bos. Dis eintlik doodskap. Ons kind was amper doodskalk. Luister, nou wat ek vir jou sê. Ek kan nie stop. Maar ek moet praat nie. Wat is die realiteit met my? Ek sê maar span. Gaan net deur alles en kyk. Stel. Die span. En my. Ek stel voor. Jy mag praat. Fix it. Ja. Nou moet ek eers dink. Hy wil nie meer. Wat ek het terug uit die. Kom hier so. Ons sal nou ben. So bedien net iemand. Ek maak dit seker as die mense wat jy kan doodskiet het. Ja, maar is mense wat letterlik roof camp. Hoekom wil hy nie skiet nie? Was letterlik iemand wat roof camp. Hardloop uit jy. Nee, daar is iemand wat roof camp. Het jy gestorg gekry? Waar is jy? Ja? Maar hulle het die hele map geupdate. Dis eintlik stupid. Ek is buitekant toe, soos net buite jou huis. Ek sal nou kom. Ja.
Goedenavond, het is tijd voor de nieuws die bekend zaterdag. Verkeer huis. En de hoofdtrouw van Kom. alle dagse belangrijkste wetenschap. En ik dacht, dit was nogal een goede dag voor ons Proteas. En ik heb nog een ander sportnieuws, maar ik vertel je later meer. Maak op. Waar stoor jy? Want jy ben net toegemaak. Die parlementaire ad-hoc-comité wat commissie-directie onderzoek heeft bij de Gosiman Kuru gevangenis in Pretoria gezet. Kom gaan na hier toe. Terechtstelling dat volgens bedrijf en hoofdgeld te krijgen aan het keer dat hij de schuldcomité verstrekt. Vertellen wordt daarvan beschuldigd dat hij onbehoorlijke beheer voor commissie-operaties aanzet, tenders beknielen en politici beïnvloeden. Dat wordt ook beweerd dat hij zijn invloed gebruikt heeft om een commissiecontract voor gezondheidsdiensten ter waarde van 360 miljoen te verkrijgen. Did former Minister tell a lie under oath about those issues in relation to running? Yes, he lied under oath. There was no way he would Geen verkeerde for those guys. You don't know. You don't know them. If you wanted Heel information, mooi. you were supposed to all the time make sure that I'm with him so that he can decide information from me. But it was for his own benefit. Dat is fijn, I snijden. gave him money. Ik zal even I gave him fans money doen. twice. How much did you give the first one and the second one? I gave him 300,000 and then on the second occasion I gave him 200,000. Wat ik iets terug naar mijn huis te De gaan. hoofddokters die die gespecialiseerde handelsmisdadigers Dat is toestaan aan de rechter. Kom naar jou toe, kom naar jou toe. Zij had circa Giso en 2 andere staande raad voor corruptie en geldwasserij. Hij is gisteravond tijdens een klopjacht in de hechtenis genoemd. Die zaak handelt over bewering dat hulle civiele zaken in de Hooggerechtshof probeert beïnvloeden door een uitgerekte opvolgstrijd bij een prominente Pinksterkerk. Een vijfde verdachte is steeds op vrije voet. De hoofdberaad slaagt steeds over die moordaanzoek van de omstreden kerkleider, de Koenzie Michael Saklaan. De Mensenrechtencommissie heeft het departement van water en sanitatie oor die vingers gedrukt omdat er verzonnen en rassenspanning en vooroordelen oor die huurtoekenning van staatsgrond bij die Hartbeweerspoortdam ontrond. Dit na een klap deur 'n plaaslike groep waarin hulle beweer dat veral swart aansoekers opsetlik oor die hof gesien word. Die MRK het in 'n verslag bevind dat die departement niks gedoen het om die rassenspanning te probeer ontrond nie en die almal oor dieselfde kant geskeer het. Die departement moet binne 180 dae verslag voorlê met planne wat ook transformatietekens insluit. Anders is het dat staatsgerecht dorp is. Dus die een ding. Die andere ding is dat veel dat die verantwoordelijkheid waarvan die onderliggende dingen eigenlijk die verschillende gevoelens veroorzaakt wel aangesproken. En die willen houden bij de tijd te maken en die verschillende regeringsdepartementen en onder andere die politie ook zal optreden. Binnen wat van het gedrag en dan zal wordt verzekerd gesproken en dan zal dat gevoelens vanzelf opgelost worden. De vlak van dienstlevering bij inwoners van Gauteng gezien het tijdens de voorbereiding voor de afgelopen naweekse 24 leidersberaad zal nog voortgezet worden. Dus die belofte van de Gautengse premier Panjasa en de Sufi ook de vergadering en de commissie houden om die veiligheid van Gauteng te verzekeren. Dus zo vind ik ons collega Danny Manning op ons sisterskanaal PCI gebracht. We just need to go into a serious conference with the SAPS to establish how can we maintain and ensure that we have, but the infrastructure is another thing that we probably need to attend to ensure that the potholes don't come back, even though the weather conditions were not ideal, to ensure that the traffic lights function, to ensure that the street lights function, that we remove grass as it grows within our highways and other things. But also So to this the is elements. what we can't do now. And we don't have to wait for another summit jogging Wat us is out. dit met dit? And this will not become an exception. Oh wacht, wat ik eerst die erop mag. Continue to meet every Tuesday morning, 7 Skip a.m. it, dude. in the afternoon. We go and do surveys. Even though we don't have sufficient Jullie staan nog achter die we sporen. will take, for example, this G20. We need to put additional money. As a provincial government. We need to put additional money for local government. Kom nou jou toe voordat ik nog hou. Kom naar jou toe. Zuid-Afrika is het klimaat veranderd in ongeveer een dubbel die gemiddelde wereldwijde koers. Dit leidt tot ongerekte droogtes in sommige streken en hevige storms in vele elders. De klimaatverandering is de duidelijkste plaat terwijl we in het seizoen chaos zijn delen van die land. Minstens 1 persoon is dood en alle haven is geraakt weens overstromings en ecosysteemse middelen.
In Suid-Afrika kry die klimaatkrisis gestalte in die vorm van waterskaarsheid, hoë temperature en uiterste weertoestande. Tans laat die reenseisoen 'n spoor van verwoesting agter. And when you're looking at the impact, since now we are dealing with impact, we focusing, we are looking at particularly flooding. That is our main one, the South African Weather Service. Infrastruktuur in KwaZulu-Natal, Gauteng en die Oos-Kaap is beskadig. So because now we are approaching rainy season, we're trying to unblock the AIs, the real estate infrastructure, we're painting guardrails, we're fixing potholes, and as you have seen, some of the traffic lights are off because of the rain and other things. Met nog meer wat verstaan word, is die nooddienste gereed om te gaan. Motorists, since most of our roads are water slippery, to continue to exercise caution while driving, servicing for distance and try and avoid crossing flooded roads and low-lying bridges. Op 'n groter skaal het die weerstoestande 'n impak op voedselsekerheid, openbare gesondheid en infrastruktuur. En dit wys duidelik hoe kwesbaar Suid-Afrika vir die gevolge hiervan is. En twee gelukkige kalkoene word begenadig van 'n gewisse dankstelling. Dat was het kom. En dan heb ik een shit niet laten. Gevaar. Hij is bezig om geschikt te worden. Wacht even. Hij wordt ook geschikt, mijn guy. 6 weken. Ga ik naar die gangstore, want er is nog een dans. Koop voor mij hierdie info eiland. Kijk er wees. Ek probeer nog steeds uitvind waar mense kaarte het. Ja, daar. Hy het ook gegaan. Maar as ek het baie expensive vir 'n kaart. As ek nie al ingekoop het. Van Lutski. Kijk op jou kan Lutski. Wanneer? Jy moet de politie wees ons uit baan te kom. Dis te expensive. Arms. Oh. Wat se kar is dit? Dat child is vroeger popularity, maar also in elektriciteit wordt geformuleerd door reageer ernstig beperkt. Ja, hoe is het rijden met jou kar? Was je? So this has really been a big issue for us. It has compromised our services. Over this weekend, we've only been able to take a quarter of the course that we would take.
Gaan we net naar jou Child wel Rights wijzen. Hotline is een van de talle noodzakelijke dienste by die Children's Memorial Institute in Johannesburg. Daar is ook 'n organisasie Jy het dit goed op jou skerm. Dis reguit aan sover ek weet. En dan net sodra jy links. Sometimes the Ja, only niks meal van that children are getting in the inner city comes from the school project. And without electricity and water, we can't offer that. So obviously we've requested first Johannesburg City to switch our water back on, but now we switch back power. Hy is dood. Wat ek hom loot. Moenie voor my spring nie. Dis fyn, dis 'n goeie gun, hè. Kyk die gun, hè. Al my weekkontrak daar. Ja, maar dis 'n flippend goeie gun. This issue Nee, toch? Very mad. Our constitution says we must do what's in the best interests of our children. And so I'm asking the City of Johannesburg to do what's in the best interests of their children. They need to resolve their account issues with the Department of Health and the Department of Education Koop aan and hy. infrastructure and development. But at a conference level, we do need to do the right of the Die Gautengse Departement van Gesondheid het vandag in 'n verklaring gesê hul regspan is besig om met City Power en die munisipaliteit. Hoeveel kos het geld? Minstens 13 mense is dood en ongeveer 15 mense is steeds vasgeknip nadat 'n verwoestende brand by 'n Ja, genoeg. Drie ander reddingspersoneel is in 'n kritieke toestand in die Zal ik kijken of ik mijn huis kan staan? die woonstelle is in 1983 verrig en huisves nagenoeg 4.600. Mensen kunnen die huis staan. Die oorzaak van die brand is nog onbekend en onweer Ja, ik tot weet vlak 5, die hoogste en gevaarlijkste vlak. Waar is je? Maar als 700 brandbestrijders worden ingespand die brand te blus, maar bij de woonstelle ook onderuit met de huurders wat een gemeenschap samen is. Oké, kom eens gaan uit. Ons loop zo op voet. Duizenden vrouwen rechten in Europa en straten en gevaar om houden te brengen aan die slachtoffers van geslachtsgeweld. Vorig jaar is 107 vrouwen Heb ik hem klaar? of voormalige kaders vermoord. Volgens een memorandum aan die Franse minister van Justitie. Pas op met die voor ons als mensen. Waren hulle eis dat die regering onmiddellik ingryp om die geweldsvlaag in te voorsien. En die andere kant wel, kom eens op. En Donald Trump het al 'n paar keer van na sy presidentsiële pos. Nee, nie SP nie, net die look wys my waarom nie so. Burgemeester van New York, Rudy Giuliani, stop. Die kalkule, die kobbel in Guys. water. Dit was die jaarlikse geleentheid waar tydens twee baie gelukkige kalkule skootspel kry, sodat hulle nie op die dampsettingspaal gebruik van kalkule van slag en vrygestel. Loop jy in. Dat die raad van president Abraham Lincoln. Trump kon vandag echter nie die geleentheid laat voorbijgaan om aan zijn voorganger Joe Biden te pakken. Thorough and very rigorous investigation by Pam Bondi and all of the people at the Department of Justice, the FBI, the CIA, Hy kan nie damage vat nie. the White House counsel's office, and the Department of Met jou kan. everything. Hy okay. We have a Department of Baie, everything, hè? you know, Hy lyk that suspicious. control the White House into a terrible situation put of women. They Sien nou ernstig. We used an auto pen last year, but they took these cards. So I have the official statement to determine that I have determined that last year's turkey parties are totally invalid. Waar is jy? Guys, dood. Loot. Loot daai ding vinnig uit, joh. Hy kom so agter, ja. Hoe is ek dood? Hy jy loot my vinnig, loot my. Nou, nie unless jy die damage betaal het.
maar ik wil ook een uit mekaar doodgeskiet. Hij is dood. Heb jij nog maar doodgeschoten? Ik koop ze maar niet op die pen. Van die beide. Oh, ik weet allemaal zo dood, ik weet allemaal zo dood waarom was. Ik ga ook niet gaan hoor, ik ga ook niet gaan, maar dat is niet leuk. Spel.